chat bietjie met Charlene, hoor hoe ek haar kan ondersteun, hoe jy jou familielede en jou vriende kan ondersteun wat tans single is en wat tans hierdeur gaan. Wat moet ons doen? Wat moet ons nie doen nie? Want ek sweer, ek probeer altyd help en baie keer maak ek dit baie erger. Dan sê ek so, oh man, Minke, hoe het jy nou net dit gesê? Dit is onvanpas. So kom ons hoor hoe ons goeie vriende met ander single mense kan wees. Okay, so nou het ek vir Charlene nader getrek. Charlene is een van my hartsvriendinne. Ons was saam op hoërskool, korrek? Yes. Nie laerskool nie. Nee. Jy was in onsies. Charlene was in 'n laerskool Bloemfontein en ek was in 'n ander laerskool Bloemfontein. Dit was albei in hoërskool Figgies. Yes. Figart Park. Okay. En Minke het lekker baie boyfriends gehad op laerskool. Nie soos hoeker baie nie, maar soos redelik. En Charlene is nog altyd daar en ons het regtig soos begin close raak na skool. Toe ek van my troon afgeklim het na skool. Anyway, en Charlene, hoe lank is jy al single? Ek het my eerste kerel gehad laas jaar. Maar ek is 29, so ek het so net voor ek 28 geword het, my eerste kerel gekry. En ek is nou amper vir 'n jaar single. So ek wil amper sê soos my hele lewe lank single, maar daarom nie, not that bad. En let's just clarify, daar was next to nothing vir 28 jaar. Ja, letterlik. So voor ek my kerel gehad het, of my ex-kerel, het ek regtig nie eintlik enigiets gehad nie. Ek het eers in die bondel gevry nie, soos op hoërskool. So ek het byvoorbeeld my eerste soen op die ouderdom van 27 gehad. So dit is maar redelik droog maar jare gewees. Okay, nee, maar so nou dat ons background het en so hier is nie om jou te dis of jy onder die bus te gooi of enigiets nie. So niemand moet so dink nie. Charlene het vrywilliglik ingestem hiervoor en sy ken my, so sy weet ek mag dalk iets sê. Ons het net jou hier sodat jy kan dat mense met jou kan identifiseer en dat as ons weet as jy verduidelik is dit uit 'n plek van ervaring. Ja, en ek is self in dit. Ja, so dis tans. nie dis nie jy sê ek weet hoe jy gevoel het of hoe jy voel want ek het so gevoel nie. Ja, waar dis ek byvoorbeeld. Ja. En ek dink soos vir my persoonlik is dit ek het baie understanding vir mense wat sê oor ek verstaan waar jy vandaan kom, maar dis nie dieselfde nie want ek is soos maar jy is nie meer daar nie. Ja. Waar as ek voel ek kan baie makliker met iemand identifiseer as ek voel hulle is in dit saam met my. Want daar's ook 'n verskil tussen jou 28 jaar en my 3 jaar. Ja, 100%. Ek dink onthou net en ek sê dit vir baie mense, as ek moes onthou net as jy op byvoorbeeld die ouderdom van 14 jou eerste soen het, comparing to op die ouderdom van 27, dis heeltemal verskillend. Ja. Soos en om daai amper selfde tipe hormone, kyk ek ken nou nie baie van al daai goeters nie, maar om daai selfde tipe hormone eers vir die eerste keer te ervaar op ouderdom van 27, dis bietjie unnerving. Ja. Daar's iets beautiful in die proses ook, waarvoor ek dankbaar is, maar dit is anders om daai tipe goed wat mense al soos jare voor my ervaar het, nou eers vir die eerste keer te ervaar. Jy is nou besig om soos voor te berei om 'n baba te kry. Ja. 'n familie te beplan en ek is nog steeds besig om soos te kyk, okay, cool. Soos ek vertel jou nog van die mans wat ek vry, verstaan? Dis waar ek nou is. So dis very weird. Dis 'n baie interessante ding, maar en om vir 3 jaar single te wees comparing to 28 jaar, dis baie anders om heeltyd in die game te wees, heeltyd in touch te wees met daai goeders. Dis baie anders as om vir langer nie te gewees het nie. En dan om in dit in te kom, eers op 'n later ouderdom is ook weird. Want en nou as jy sê dis anders vir 'n 14-jarige en 'n 27, 28-jarige, want as ons op 14 vry ons ouetjies 'n jaar of 2 ouer as ons, nou. En nou Yes. dink jy as ons in ons volwassenheid waar ons nou is, die ouens wat jy teekom is of redelik ouer of soos al geskaar, dalk al geskei of wat ook al, selfs gaan vir die vrouens ook, né? En die lewe het al met hierdie mense gebeur. So die pool waarin jy speel lyk heeltemal anders. Baie. En ons baie meer gevare. Ja. Nou, ek observeer jou baie reg en ek sien waardeur jy gaan en ek beleef die mense in jou kringe en so aan. Maar hoe help ek jou? Wat moet ek doen? Want my persoonlikheid is, ek wil altyd almal se probleme vir hulle oplos en ek wil jou net help en my wysheid met jou deel en partykeer dink ek, wow, Minke, so dis nou too much.
Hoe help ek 'n familielid of 'n vriend wat is waar jy is en ek is waar ek is al 2 jaar getroud? Yes, en ja, ek waardeer die van jou wat jy's altyd baie caring, which is great. Maar in hierdie aspek wil ek eintlik net sê, soos los my. Okay. Moenie my probeer help. En as ek sien jy maak foute? Jy kan dit vir my sê want ons is close genoeg. Onthou ek net ek dink ek wil nou hierdie as raad gee, sê okay, so sê dit vir iemand, maar jy moet obviously kyk hoe connected jy aan iemand is voordat jy besluit wat se raad jy toedien. Unsolicited advice is apparently bad. Ja, ek bedoel as iemand jy gevra het vir dit los hulle dan maar. Ja. Soos wees maar lief vir hulle, wees daar. En as jy nie daar wil wees nie, cool. Vat dan maar jou pad, verstaan. Maar ek het net ondervind dat as mense vir my kom sê, hoorie Charlene, maar maak so of maak so, want ek het nou hoeveel verskillende opinies gehad oor iemand wat vir my sê, nee Charlene, jy moet jouself out there sit. Gaan op die dating apps, gaan op die dates, doen die dinge, great. Dan staan ander mense sê, nee, die regte een gaan kom op die regte tyd en myne het gekom op die regte tyd en ek het ophou soek en toe gebeur dit. Ag, as iemand nog vir my sê, hou op probeer, dan sal jy swanger raak, gaan ek skree. Ja, letterlik, en weet jy wat? Ek het al alles probeer, hou op vir my dit sê. Ek het al gewag, dit het nie gewerk nie. Ek wag al 28 jaar. En ek het al gaan soek en dit het ook nie gewerk nie. So, moenie vir my sê wat om te doen nie, want it does not work. Dis nie soos, daar's nie 'n sommetjie, 'n magical formula wat mens kan aan mekaar sit om somehow nie meer single te wees nie. En ek dink wanneer mens dan nou vriende is met mense wat single is, veral in ons lewensfase, dis nou maar die realiteit. Meeste van my vriende is getroud, baie van hulle het al babas. Same. Baie van hulle is besig om te prepare vir babas. Dis net wat dit is. Ek het baie min single vriende hoor. En die realiteit is, en wat my need baie keer is net, dat iemand my net soos nog steeds aanvaar as van hulle vriende. So, trek my nou maar dan in by jou familielewe. Ja. Soos, ek het byvoorbeeld 'n beste vriendin, in Bloem, waar ek en sy, ek's deel van hulle familie. Soos, en haar kinders is oud. Haar kinders is al baie ouer, maar ek is deel van die familie. En ja, dis nie noodwendig altyd lekker nie. Soos, ek gaan eerlik wees, ek het 'n paar jaar terug 'n vriendin gehad wat my gesê het, soos, sy dink ek moet ophou soos bridesmaids wees by mense se troues. Want dit is sleg vir jou. Ja, want dit is sleg vir my. En ek onthou, actually met jou trou, toe jy my gevra het, was dit eintlik na sy met my daar gesprek gehad het. Dit was na sy gesprek met God het, en toe sê ek soos, o, jete, ek weet nie of ek moet ja sê, toe jy my vra nie, en toe sê ek so, nee, ek gaan nog steeds, want weet jy, die ding is, ek kan op dieselfde tyd hartseer wees, dat ek nie iemand het nie, maar ek kan nog steeds regtig bly wees vir jou. Ja. Ek kan by jou troue staan, en ek kan die seer ervaar van my verlies, om dit nou so te sê, maar verlies is nie die regte woord nie, dis net soos my tekort, soos die seer van my tekort ervaar, maar ook regtig bly wees vir jou en jou geluk. Ek kan altyd op dieselfde tyd ervaar, ek hoef nie een of die ander te ervaar nie, en ek dink, mense is partykeer baie versigtig vir iemand wat single is, en veral so lank single ook is, want hulle voel dat daai mense verbitterd is, en die realiteit is ek is nie. Ja, partykeer voel ek bitter gevoelens, maar ek is nie verbitterd teenoor die mense om my nie. Ek geniet nie iemand 'n gelukkige huwelik of 'n goeie soos gesinslewe nie. Dis ek hou dit. Ek wil hê my mense moet dit hê. Ek wil net graag ook dit kan hê. Ja. So ek dink nie daar's fout daarmee om hartseer te wees omdat ek dit nog nie het nie. Maar wag, dis 'n baie volwasse ding om te sê. Sou jy dit wat jy nou gesê het op die ouderdom van 22 ook gesê het? Want ek het vroeër in die episode genoem jy moet jou exposure tot hierdie goed limit. En ek sê nie jy moet nie 'n bridesmaid messie want ons is goeie vriendinne. Maar jy moet kyk wat se movies jy kyk, jy moet kyk wat se musiek jy luister want in jou onderbewussyn beïnvloed dit jou. Yes, 100%. So dink jy dit is 'n volwasse realization waartoe jy gekom het? Ja, 100%. Ek het nie vroeër het ek nie daai gehad nie. Ek gaan met jou eerlik wees, vroeër as ek betrou is gesit het, dan het ek daar gesit en ek was eintlik bietjie bitter. Ja, maar dit was ek ook. Dude, ek het by troues gesit en gehuil. Ja. Tot dan hulle sê die mooi worship en alles en dan voel ek hoe warm word my oë en dink ek sluk jou trane, jy's hier saam met date en wat moet die date dink? Ja, jy's gelukkig, jy het sommer met dates na trou toe gegaan. Ek het altyd alleen gegaan. Ek het altyd single. Maar ek het in my vorige relationship ook by 'n troue gesit en sê ek kan nie.
Ja. Kan nie. In elk geval. Maar okay, ja, continue so dis 'n volwasse realization so vir iemand wat 22 is, het nie noodwendig daai vermoë om self tot so besef te kom dat hulle dit vir iemand gun nie. Ja, ek sal nie sê jou ouderdom bepaal dit noodwendig nie. Ek dink dis lewenservaring. Ja. Onthou net, ek het nie die ervaring gehad veral wat dating aanbetref op die ouderdom van 22 nie. Ja. Ek het myself eers eintlik werklik alter gesit toe ek so hier 27 rond is, wat ek gesê het. Ek het voor dit ek probeer, maar ek dink op 27 het ek eintlik regtig, jy kan seker maar sê dit was bietjie desperaat ook. Ek dink dit het definitief dit was seker maar so 'n stukkie van dit ook. Maar wat ek myself eers werklik daai uitgesit het en ja, dit is regtig messy, joh, maar as 'n ouer mens te date, dis 'n hele ander podcast episode wat jy kan maak. What is like to date a 40-year-old if you're 20? Dis belaglik. Dis 'n hele ander ballgame. Maar ek het so baie van myself geleer in daai en ek dink dis ook waar ek tot daai besef gekom het van jy weet jy soos ek kan regtig bly wees vir mense. Maar ek kan hartseer wees ook vir myself. Ja. Soos wat mens na 'n baby shower toe gaan, soos dis baie taaf. Jy moet onder geen omstandighede jouself isolate nie. En ek's bly dat jy praat oor by die vriendin en haar gesin bly of intrek of gereeld kuier, wat ook al die geval is. Want sodra jy net gaan besluit, weet jy maar, ek gaan glad nie meer met hierdie mense kuier nie. Ek dink dis 'n slegter alternatief. Ek's letterlik op 'n plek in my lewe waar ek 2 opsies voor my het en vra wat is die beter een? Ja. Soos, en wat is die alternative? So kom ek vra vir jou iets wat regtig dalk persoonlik is en as jy nou moet vulnerable wees hieroor, sorry, maar dis wat ons doen op hierdie podcast. Ek wil oor 'n woord gesels, cognitive dissonance, en ek dink ek het dit al my lewe beleef in 'n verhouding. Kom ek sê net wat dit is. Cognitive dissonance is the state of having inconsistent thoughts, beliefs, or attitudes, especially as relating to your behavioral decisions and attitude change. So, die vraag is, hier waar jy nou weer single is, né, op die ouderdom van 29, is daar teenstryd in jou hart, jou siel, jou liggaam? Voel jy doen iets, maar jy is eintlik veronderstel om iets anders te doen? Of dink jy gaan maar net voort en jy gee nie regtig om oor die teenstryd, as daar teenstrydige gevoelens is oor wat jy doen versus wat jy eintlik moet doen in hierdie tyd hê? Ja. Sorry, that's what we do. Nee, dis cool. Het voel asof ek soos uit die boks uit net soos cool. Sê maar die punt van hierdie podcast, né, is soos jy kan nie 'n beter persoon raak as jy nie introspection kan doen nie. Waarheid. As jy nie kan woorde sit by wat jy voel of ervaar nie, want hoe weet ons waarmee werk ons? Presies. Nee, 100% en ek love dit. Or maybe it's not that deep. Mense sê altyd my it's not that deep. But it is that deep. I don't agree. Ek voel this most of the time it is that deep. We just don't need to ponder on it that long. Okay. Ja. Okay, true. Ja, maar anyways, so vir my 100%. Net so 'n bietjie om soos konteks te gee. Ek het vir lank gefunksioneer in 'n kerk, en soos in my kerkomgewing, ek doen nog steeds, maar in 'n sekere tipe rol, en ek het sekere tipe goeders en ideale vir my gehad wat verhoudings aanbetref, wat ek eintlik baie vocal oor was, en wat ek eintlik nou in my dating na al my goeders, of soos na ek 'n paar goeders ervaar en beleef het, wat ek letterlik vir mense gaan verskoning vra en sê, ekskuus, ek's jammer, ek besef die manier wat ek my views express het, kon jou seer gemaak het. Ek was so ekstreem. Ek bedoel, ek was iemand... In Christianese. Ja, in Christianese, om het maar so te sê. In purity culture, Christianese, om het maar eintlik so neer te sit. Ek was byvoorbeeld iemand wat gesê het, ek wil glad nie soen voordat ek getrou het nie. Gaan nie my opinie daar lig. It's fine as dit vir jou gewerk het, maar wat is jou sleg soen? Nee, yes. Anyway. Jong, maar die probleem is die soene wat lekker is. Dit is moeilik. Is gewoonlik die wat sleg is vir jou. Nee, dis fyn dit nie. Okay, continue. Ja, so jy was vocal oor purity culture. Ek was baie vocal oor purity culture en ek moes letterlik na die tyd vir mense verskoning vra en sê ekskuus, ek's jammer. Ek besef dat dit eintlik kon seer maak en dit was nooit my hart of my intent nie. Dis net ek wat my eie soos ideale neerkom sit en gesê het, dis wat ek eintlik graag wil hê. In realiteit is dit toe nou nie vir my so uitgewerk nie. My eerste soen was nie op my troudag nie.
En my eerste seisoen, quite frankly, was ongelukkig ook nie met iemand wie ek 'n verhouding was nie, iemand wat my geghost het, so. No, my gesoen het, en toe's ek so, okay, great, this is amazing, that's a great story. Maar This is going swell. Ja, great, amazing sis. Maar die realiteit is, ek het baie van dit wat ek ervaar het, en tans is nog steeds ervaar wat ek mee sukkel, is die teenstryd van, ek wil eintlik hierdie doen, maar ek weet eintlik ek moet hierdie doen. Soos, jy weet waarna toe jy werk, dis soos as mens soos regtig wil soos fiks wees. Jy weet jy moet gym, maar jy is nie lus om te gym nie. Of jy weet jy moet op 'n vape, maar jy is nie lus nie. Presies, verstaan? Soos, of jy sê, hoorie, ek weet hierdie chips gaan my nie nou goed doen nie. Dit gaan my nou lui maak, maar nou sê soos, ek gee nie om nie. Ek gaan nog steeds die chips eet. Verstaan? En in dating het ek 'n groot deel van dit, wat ek ervaar, wat ek mee sit, is soos, ek weet ek wil eintlik hierdie hê, maar nou staan hierdie. En soos met ook alles wat beskikbaar is tot jou, soos die hele wêreld van dating en hoe messy dit is dit ook moeilik, want ek ervaar baie hierdie ding van, ek weet eintlik hierdie is die tipe soos lewensmaat wat ek wil hê. Maar wat nou tot my beskikking is hierdie. Dis iets heeltemal anders as wat is dit substandard? Ja. Okay, Ja, soos, dis heeltemal anders as wat ek eintlik wil hê, maar, ag wel, dit is nou wat hier is. En dan explore ek dit, maar dan kom ek in die plek van, hier is nie regtig wat ek wil hê nie. Maar hierdie soos ideaal en massive soos painted sprokie prentjie wat ek vir myself neergesit het, is ook nie regtig wat ek wil hê nie. So waar kom ek in die middel van dit alles? Soos dis 'n baie moeilike ding om te balance en eintlik uit te figure. En dit is dan waar baie van my interne konflik vandaan kom. Ja. En hoekom ek partykeer dan optree in 'n manier wat ek weet ek eintlik nie wil optree nie. Maar dan sê ek soos, mense kom so 'n bietjie van, ek gee nou nie meer om nie. Soos, Nee, want jy is so moeg gesukkel. Ja, so. In hierdie tyd, en jy vir my sê hoe jy daaroor voel, is dat mense wat aangetrokke gaan wees tot jou, is soos jy is. In die sin van, jy wat purity culture probeer practice het. Hoe was jou karakter? Hoe was die trauma waarmee jy, waar het jy al met dit gedeel? Was dit iets wat jy al verwerk het? Want ek dink net broken people are drawn to broken people. En my nommer 1 advice is dat jy moet besef dat in hierdie tyd wat jy wag, is die mense wat aangetrokke gaan wees tot jou, is mense wat soos jy is. So as jy sal sien, as jy met broken stuff sit, dis die mense, en ek het dit vir jou gesê, want dis waar mense gemaklik voel, iemand wat is soos jy is. En dan is my ander vraag, sê nou maar toe hoeveel jaar terug was hierdie purity culture ding? So 2-3 jaar. Ja. Nee. So jy, sê nou maar die Here het toe vir jou man gestuur, en alles waarmee jy toe gedeel het binne in jouself. Sou jy daai man kon eer soos God van jou verwag? Sou jy die vrou kon wees wat jy wou wees? Sou jy en daai man het sê nou maar jou hele lysie voldoen? Sou jou karakter daai verhouding kon sustain? Nee, ek dink nie so nie. Dis juist my punt. Ja. Ek dink partykeer voel ons verdien 'n sekere ietsie. Ons verdien 'n sekere mate van goeders. Maar ons dink nie aan wat is dit wat ek moet insit om daai te sustain nie. Exactly. Soos, dis is byvoorbeeld om te sê, kom ons vat dit weg van dating af, net om dit 'n bietjie meer applicable te maak. Kom ons sê, ek wil regtig graag soos 'n werk in die Kaap hê. So sê byvoorbeeld dit, ek wil 'n werk in die Kaap hê, ek wil soos 'n goeie werk hê, ek wil soos 'n goeie lewe in die Kaap kan lewe. Ons almal weet om in die Kaap te lewe is, maar is 'n dierlewe. Dit beteken, ek gaan met iemand wees wat bereid is om hard te werk. Beteken, ek gaan iemand moet wees wat bereid is om soos goed te werk met my geld. As ek nie daai goed gaan doen nie, dan gaan ek nie 'n goeie lewe in die Kaap kan lewe nie. Exactly, jy gaan dit kan handhaaf. Ek gaan dalk 'n werk in die Kaap kry. Ja. Ek gaan dalk 'n huis in die Kaap kry. Maar gaan ek soos 'n goeie sustainable lewe kan lewe? Most probably not. Ja. En maar that being said, wil ek ook net sê, en ek dink dis wat dit vir my ook moeilik maak. Ons kan nie sê jy moet sekere goed doen of sekere goed wees om 'n sekere iemand te kry nie. Ja. Want wat vir my singleness regtig persoonlik verskriklik moeilik maak, is om ander mense te sien wat ek weet
nie sekere lysies check nie, wat ook nie met hulle trauma deel nie, of ek het eintlik al met baie van my trauma gedeel, quite honestly, soos die mense kon ek al sien, soos hoorie, hier is ons goed wat hulle nog nie meer gedeel het, wat hulle nog nie eers soos eintlik acknowledge nie, never mind nog deel met dit. Hulle het nog nie eers dit ge-acknowledge nie, en dan kry hulle die kans om te trou. Ja, dat is altyd 'n flip side, dat is altyd onregverdigheid. En die realiteit is, soos ek en jy het ook al gesprekke gehad oor, soos ons moenie sommetjies maak nie, soos daar's nie 'n sommetjie, die lewe werk ongelukkig nie so, 1 + 1 is nie gelyk aan 2 nie, dis ongelukkig nie hoe dit werk nie, want party mense wat wil swanger raak, kry soos, is infertile, en ander mense wat nie wil swanger raak nie, kry soos 50 babas. Dis belaglik. Ja, die Here sal dit maar eendag vir my verduidelik. Ja, soos, dis belaglik, maar dis ongelukkig hoe dit, soos dit, daar is nie 'n quantifiable nie. So, ja, ek dink 100% we need to put in the work. Soos Andy Stanley het hierdie ding wat hy sê, are you the person you're looking for is looking for? En ek dink daar's 'n mate van dit. Daar's 'n mate van maar dit. Maar dis presies wat ek gesê het in die episode. Ja. Dit is presies, want jy het 'n lysie. Ons almal het 'n lysie. Hier's my non-negotiables, hier's my negotiables. Ek kan blou hê, sal nice wees, maar ek sal settle vir bruin oor, byvoorbeeld. Maar voldoen jy aan iemand anders se lysie? Ja. Maar dit is belangrik dan om te sê, ek sê nie jy moet vir iemand anders verander nie. Nee. Maar die verandering wat gaan plaasvind gaan definitief vir die positiewe wees. So, you know. Ja. Are you the person you're looking for is looking for? Ja, soos byvoorbeeld as ek nou wil sê, ek wil graag 'n man hê wat 'n aktiewe leefstyl lewe. En ek het ook op my anders op my lysie is ek wil eens met baie tyd soms spandeer. Hoe gaan ons baie tyd soms spandeer as ek nie ook aktiewe leefstyl handhaaf nie? Exactly. So that being said, voel ek nie ons hoef nou dieselfde body types of whatever te hê nie. Maar jy moet van Hike hou want hy hou van Hike 10-1 want hy's aktief. Presies. En soos kom ons sê selfs hy is 'n hiker en ek's 'n fietsryer, dis ook okay. We will compromise somewhere along the way. So mens hoef nie presies die ander persoon te word nie, maar as jy 'n sekere ietsie neersit, moet jy bereid wees om daai te komplementeer. So kom ons sê byvoorbeeld, jou man Minka hou baie van jag. Jy is nie noodwendig iemand wat hou van jag nie, maar jy moet iemand wees wat bereid is om hom te ondersteun in dit. Soos dalk saam te gaan op 'n jag naweek. Jy gaan nie self jag nie, maar jy sal saam gaan op 'n jag naweek. Jy sal saam gaan kamp. En ek voel dis dieselfde. Kom ons sê ek wil nou 'n man hê wat Ironmans doen. Ek gaan dalk nie ooit self 'n Ironman doen nie, maar ek moet bereid wees om langs die kant te staan en hom te cheer. Ja. Ek dink dit is waar daai are you the person you're looking for is looking for inkom is dit wat ook al op my lysie is ek bereid om daai te komplementeer. En dan kan mens die lyne trek van is hierdie persoon iemand wat komplementeer wat ek nou kan bied. Ja. Ja. So nou is die vraag, hier is great. Kom ons sê ons amper klaar, ons moet tyd stap aan. Maar dis so great. So kom ons dink aan nog non-negotiables. So jy wil byvoorbeeld 'n man hê wat vir jou moet kan voorsien. Sê nou maar dis iewers op jou lysie, né? Emosioneel en finansiëel. Ja. Kom ons praat oor finansiëel, net sodat dit 'n eenvoudige voorbeeld is. Net sodat dit kan insink want ek dink hier is 'n great voorbeeld. 'n Ou wat finansiëel vir jou voorsien, gaan baie tyd in sy werk moet insit, at least vir aan die begin. En wat dit beteken is jy gaan dalk alleen wees by die huis in die aande. Jy gaan 'n hobby moet hê om jouself te kan besig hou. Jy gaan okay moet wees met lang werkstrippe, byvoorbeeld. En dis die vraag, kan jy, soos Shalino nou sê, kan jy daai lysie wat jy gemaak het van hierdie man of vrou, kan jy al daai komplementeer, okay wees daarmee, weet wat dit verg om dit te kan wees. En dit is wat ek dink belangrik is in hierdie tyd van single wees om te kan doen. Ek dink dating apps is fine as jy jouself kan gedra op 'n dating app. Ja. Dan dating apps is soos ek sê altyd wel partykeer as mense my groet op 'n dating app en sê ek vir welcome to the jungle. Hier gaan dit gery. Hierso sit interessant. Partykeer kry jy partykeer kry jy leeu. You never know what you're gonna get. You know? Love's like a box of chocolates. You never know what you're gonna get. Maar ek wil net die laaste ding net sê, want ek kan net imagine probeer sympathize met die gedagte van ek is single because I'm unwanted, because I'm not good enough, I'm not pretty enough. En met
al hierdie mans wat nou rondom jou dans, let's be honest, she's high in demand, by the way. Still Dis nie single. so erg gesê dit laat klink. Nee, my punt wat ek probeer maak is, die probleem is nie dat jy nie mooi of goed genoeg is nie. Daar is attention, of wat... Ja, kyk, dit is eintlik maar vir my grootste struggle, is die, ek kyk hoe so, as soveel ander mense in 'n verhouding is, hoekom is ek nie? Ek het emotional intelligence, ek het cool mense om my, ek is bereid om die rol van 'n submissive wife te speel, ek werk regtig hard, hoekom kan ek nie ook dit hê nie? Die enigste plausible antwoord vir my is dan, I am unwanted. Okay. Ek is nie mooi genoeg nie. Maar al hierdie aandag en al die gekoerery sê iets anders. Ja, maar dis die ding, soos, as mens in dit is, dan sê soos, jy voel obviously gevlei, maar dan is die ding, ek weet nie hoe is dit vir mans nie, maar vir my as 'n vrou ervaar ek dit as, weet jy, dis eintlik net jou hormone wat jou pla. Jy dink jy regtig ek's mooi nie, jy wil my nie regtig hê nie, I am a means to an end for you. Dit is wat ek ongelukkig baie keer ervaar op 'n dating app. So, dating apps, ek sal nie sê daar's fout daarmee nie, ek sal net sê, wees regtig cautious wanneer jy in dit inloop. Ja. Ek het nou al redelik ervaring wat dit aanbetref, aan en af en delete hierdie en gaan op daai en soos probeer hierdie so en probeer daai so. Ek het nou 'n bietjie 'n ander tipe metode wat ek probeer apply. Maar ek dink my nuutste metode wat regtig vir my goed werk is om, ek het nou al geleer wanneer om nee te sê. En ek is nou unapologetic oor my nees. Ja. Ek is unapologetic oor my nees, ek is unapologetic oor my boundaries. En as jy nie wil by dit inpas nie, soos fine. As jy wil kwaad wees vir my omdat ek jou nie wil soen op die eerste date, nou ek jou ontmoet het nie, cool dude. Ja, Soos cheers. dankie, boy. Ja. Yes, Dankie great. vir my cocktail, geniet jou lewe, verstaan. En ek dink, daai is regtig belangrik, soos en om net terug te kom by die unwanted te voel, ek dink, dit, soos ek moes leer om lief te wees vir myself. Ek moes leer om te, en ek wil nou nie hierdie cliché self-love ding neerkom sit nie, maar ek dink so baie mense doen dit. Ek love clichés. Soos, maar ek voel ek was 'n bietjie kots in my mond as mense dit sê, want dan sê ek so, hou, jy sê, dit is nie die magical antwoord vir alles nie. I beg to differ. Well, anyway. Ek voel net soos, ek moes leer om te weet, wie is Charlene en wat kan Charlene bied? En wat ook al iemand se reaksie is, bepaal nie wat ek kan bied of nie kan bied nie. Ek het byvoorbeeld aan 'n dag, toe praat ek met iemand, en ons het baie lekker gesels, eintlik goed connect, en die man vra vir my, wat doen ek as 'n werk? Nou, ek is 'n au pair, en ek werk in die kantoor, soos, as you know, maar ek gaan nie vir iemand net sê, hoorie, ek werk by 'n rekeningmeesterskantoor, ek is 'n compliance officer nie, ek gaan nie net dit sê nie, ek gaan vir hom eerlik sê, ek is 'n au pair ook. Want ek gaan dit uitvind. Ja, en ek is 'n authentic mens. Ek voel, verstaan, hoe wil ek nou op shaky foundations bou, soos letterlik ons is besig om mekaar te leer ken, nou probeer ek vir jou lieg. Soos dis belaglik. Ek gaan nou net vir my hele lewe vir jou neerlê nie, maar ek gaan met jou eerlik wees. Ja. En ek sê vir hom eerlik, soos wie ek is 'n au pair, ek is 'n compliance officer, soos, en toe hou hy op met my praat. Soos net heeltemal cut off dead, soos all die good vibes, out the door, toe hy gehoor het, ek kan goed werk met kinders. Toe dink ek net by myself, ek het letterlik soos in my gedagtes hierdie so shops in die lig opgesit, en toe sê ek sê, cool dude, bye dan, dis regtig dan okay. Ek dink, it's about knowing what you bring to the table, en om te weet dat, as wat ek na die tafel toe bring nie vir jou genoeg is nie, dan is dit okay, dit beteken nie my waarde is minder nie. Kan ek gou vir jou sê, Charlene wat ek 2 jaar terug geken het, sou nie hierdie gesê het nie. Glad nie. So ek's regtig trots op jou. En nou sit en dink ek, maybe moet ons net soos gaan en foute maak. Soos go net vir dit. Want hoe baie het jy geleer uit daai foute? 100%. Kyk, die ding is, ek gaan nie vir jou sê ek is trots op al die foute wat ek gemaak het nie. Maar ek gaan wel definitief vir jou sê ek het baie geleer. Ek het baie geleer oor mense, ek het geleer oor die lewe, ek het geleer oor verhoudings. Ek het geleer oor myself, ek het geleer oor hoe ek eintlik my trauma soos wegsteek. Ek het geleer hoe ek baie passive-aggressive ek kan partykeer wees.
ek het geleer dat as daar 'n fout in 'n verhouding is, byvoorbeeld, ek is baie bly ek was in my verhouding gewees. Want in daai verhouding het ek agtergekom, ek was nog altyd 'n baie goeie kommunikeerder. En in daai verhouding het ek agtergekom, ek sukkel om in 'n verhouding te kommunikeer. Ja. Ek sukkel om wanneer ek in die verhouding is vir jou te sê, dit wat jy nou doen, is nie vir my lekker nie. Finally, ek het iemand. Ja. Kom Ja, ek- ek het nou iemand so, ek mag net tog niks doen wat dit enigsins O, ek was ook in daar. gedrang kan stel Ja. nie. Ek het vir so lank op eierdoppe geloop, want ek was net soos, hier is een persoon wat vir my sê, ek is mooi, een persoon wat my net geliefd laat voel, ek mag niks doen wat hom enigsins inconvenience nie. And we need to find a way to come to that conclusion en daai realization sonder om in 'n toxic verhouding te wees. Ja. En maar ek weet nie of dit moontlik is nie. That's the thing. Ja, ek moet vir jou sê, ek weet ook nie, want hoe ek het maar geleer dit is, Ja. in die toxic situations. Ek dink net, ons praat nie genoeg oor daai tipe goeters nie, soos, en weet jy, my vriende joke baie met my, soos, ek het letterlik nou die dag 'n vriendin gehad wat vir my gestuur het, soos, sy het vir my iewers 'n reel aangestuur oor red flags of iets soos dit, en sy sê te vir my, toe maar Charlene, ek verstaan, jy sien in elk geval nie red flags nie. En ek het nou die dag iemand gehad wat my reel aangestuur en gesê het soos, ja wel, my vriende is soos wat lag vir my, want ten minste is my dating life soos entertainment vir hulle. Dis nie vir my nie. Maar ja, soos ek dink vir daai foute wat mens maak en daai slegte situasies, mens kan regtig goed daaruit leer. En ek dink net as mense wat in sulke situasies is net so 'n bietjie verder kyk en net soos dit kan deel, dan kan ander mense hoorie, hier's hierdie persoon wat hierdie pad gestap het. Hulle het hierdie ervarings gehad. Kom ek maak dalk nie dieselfde foute nie. En ek dink dit is wat my eintlik persoonlik vir baie jare single gehou het. Want daar's baie goeders wat ek gehoor het, wat ek was soos, ja, ek wil nie daar hê nie. Ja. En ja, ek het eintlik maar seker bietjie desperaat geraak. Soos moedeloos geraak en gesê, weet jy wat, ek gee nie om nie. So ek het gesê so, moenie dom wees nie. Soos, moenie jouself in sticky situations ontplos nie. Kan ek net vir julle sê hoe baie mense, ek byvoorbeeld teekom wat op dating apps is, wat nie kan agterkom as iemand hulle catfish nie. Ek soos, catfishing is so hedendaags, maar mense kom dit nie agter nie, né? En dan sê ek soos, hoe kan jy nie dit sien nie? Dat ek voel, ons moet onsself eintlik net educate. So wanneer jy jouself dan out there sit, educate jouself ten minste net. Ja, Soos, ja, ja. weet ten minste, jy's besig om 'n dom ding te doen. Ek het nou die dag vir my ma gesê, weet mamma wat, ek is eintlik bly, ek het nie op 18 gevry nie. Ek is bly, ek het op 27 vir die eerste keer gevry. Want 27-jarige Charlene weet ten minste, sy is besig om 'n fout te maak. 18-jarige Charlene sy nie geweet het sy is besig om 'n fout te maak nie. Exactly. Ja. En ek wil nie hierdie aan ouderdom koppel nie. Ek sê nie jong mense is dom of weet nie wat hulle doen nie. Glad nie. Ek sê net ek is dankbaar dat wat ook al ek nou gedoen het is ek het genoeg knowledge gehad om te weet waarmee ek besig was. Ja, ja. En besig is. Ja. En ek voel wanneer dit kom by situasies soos hierdie moet ons weet waarmee ons besig is. Hoe voel jy oor die feit dat as ek en jy mekaar sien, is dit 70% van ons gesprek, is jou dating life. Onthou ons praat oor hoe moet ek 'n vriendin ondersteun? Moet ons minder daar praat? Ek voel nie noodwendig asof minder daar te praat nie. Ek voel wel, kyk die ding is omdat ek hou daarvan om te praat daaroor. Okay, ja. Dis hoe ek So prosesseer. dis maar individual. Ek dink dit gaan hang af van individu tot individu. Ja, okay. Ek byvoorbeeld het nou wel, dis baie interessant, maar ek het wel iemand wat nou, of 'n paar mense, wat nou vir my amper skimpe gooi oor hoekom ek nog nie in 'n verhouding is nie, of sulke Soos goed sal wat? sê. Soos want jy kan die red flags sien nie. Nee. Soos hulle sal vir my vra hoekom is ek nog nie in 'n verhouding nie, of verstaan eintlik soos my probeer amper kry oor die jy moet nou in 'n verhouding nou al gewees het. Verstaan, sulke tipe gesprekke. Daai tipe gesprekke is vir my Okay, ja. ek voel dis hurtful en verstaan, ja. onsensitief. En ek voel nie dis nie net vir my as persoon nie, ek dink oor die algemeen. Ek en jy het ook al die gesprek gehad soos om vir iemand, ek persoonlik vra byvoorbeeld nie vir my vriendinne oor wanneer gaan jy 'n baba kry nie,
Want ek voel, tensy ons al die gesprek gehad het en ons het, dis 'n running conversation, is dit iets anders. Maar ek dink mens moet net bietjie meer diplomaties wees oor dit, quite honestly. That being said, is ek ook iemand wat sê, hoor jy moet nou nie jou man soen voor my nie. So kom ons wees nou nie belaglik nie. Verstaan jy het 'n man, great, ek bly vir jou. Gee jou man 'n soen, sê vir hom hallo. Sy is nie sarkasties nie, by the way. Sy Ja. bedoel Glad nie sarkasties nie. Ek sê, please do that. Ek sal eerder bekommerd wees as jy nie jou man groet nie. Ja. Of nie langs jou man wil sit of sy hand wil vashou of hom 'n druk wil gee nie. So mens moenie op eierdoppe loop rondom jou single vriende nie. Maar moet ook nie soos moet ook hulle nie laat sleg voel omdat hulle single is nie. Ja. Ek dink dis eerder waar dit eintlik neerkom is jou single vriende het net nodig om te weet hulle is nog steeds 'n mens. Verstaan, hanteer hulle nog steeds soos 'n mens, soos een van julle dinge gaan anders lyk, dit is anders. Soos in hoop vir hulle probeer sê dit lyk nie anders nie. Ek dink letterlik my een vriendin, soos sy was ook vir lank single. Ons was soms single en sy het toe nou iemand ontmoet en dit het baie vinnig gebeur. Baie vinnig het sy toe nou soos het hulle begin date, verloof geraak. Soos die trou het bietjie langer gevat, maar soos hulle het geweet hulle gaan trou. Dit was soos baie set in stone, baie cool storie. En ek onthou die eendag toe sy vir my gesê, maar dit is nog steeds dieselfde. En ek was so naby aan trane toe ek vir sê, maar dit is nie. Ja. It's not the same. En ek dink om net daai te besef, dis nie dieselfde nie, maar dis okay. Ja. Dis okay dat dit nie dieselfde is jy is nie dom nie. Ja, dis okay dat ons vriendskap nie meer dieselfde lyk nie. Dis okay dat jy nou prioriteit het om saam met hom te kuier. Want julle moet nou saam aan julle huisie bou. Ja. Julle moet goeie fondasies neersit sodat julle wanneer julle bakstene neersit, dat daai fondasies nie in mekaar stort nie. Dis belangrik. Ek is hier, ek is daar, ek is langs aan julle, soos ek cheer julle aan. Dis okay dat dit anders lyk, maar acknowledge asseblief net dat dit anders lyk. Ja. Moenie vir my sê dit lyk anders nie, want dit doen. En ek dink vir my as single vriendin is dit vir my die slegste as mense maak asof dinge nie anders lyk nie, want dit doen lyk anders. Ja. Ons vriendskap is nie meer dieselfde nie. So moenie maak asof dit nie anders is nie. Maar soos wees nog steeds lief vir jou vriende, so support hulle, luister maar na hulle stories. En as jy voel jy wil iets sê, soos ek bedoel Minka, jy het al 'n paar keer vir my gesê, Charlene, ek dink dit wat jy doen is nie regtig nou slim nie. En dan het ek weer gesê, ek hoor jou, ek gaan nog steeds dit doen. As ek is okay, I'll be here when you cry. It's fine. Of ander keer het ek gesê, nee, ek hoor jou en ek stem saam. Ek hou nou op met dit, of ek gaan nie dit weer doen nie, of ek gaan hom nie weer sien nie. Ja. Verstaan, net soos wat mense verwag dat jou vriende vir jou daar is, deur goeie soos singleness is it's not a disease. Ja, ek wou net sê. It's not a disease. Daar's nie fout met my niks nie, Melosie, en is ook nie aansteeklik nie. And I am not there to take your husband. So I'm not there to take your husband. So hey my deel van julle, dis okay. Ek third wheel Marie, soos groot en smal op my gesig. Ja. En ek dink baie single mense voel so, quite honestly. So ek is baie bly dat jy ervaring gedeel het. Ja, dis 'n plesier. Ek is bly dat ek kon praat vir die lonesome rangers. Daar buite, Normans hulle almal. En die ander wat lonesome is, wat 'n mooi nodig het. Kom ek gebruik jou podcast as 'n dating app en sê, hey, my naam is Charlie. Okay, lees vir ons jou koerbio. My koerbio? Ek wil net Ek het al sê- baie gehad. Ek wil net sê, is meestal vrouens wat op my podcast luister. Dit sal jammer wees. So, Ek's jammer. As jy 'n boetie het, as jy 'n boetie het. As jy boetie het, stuur hom na Charlene se kant toe. Sy is baie leuk. Okay, lees jou koerbio. So my koerbio, sê kleurvol, snaaks, autentiek en empatiek. Veelsidig genoeg om 'n braai by jou kom en vriende of 'n ontsit by jou neus in die lig vriende te maak werk. Maar voor ons gesels oor vriende ontmoet, kom ons gaan eers vir 'n koffie. Ja, there you have it, gentlemen. En ek wil net sê, ek is deel van die siftingsprosedure. As jy ek's op die judging panel. Daar's hy. Ja. So the bar is quite high. Ek's die moderator in die gesprekke. Party goed laat ek slide. Ons sê partykeer 'n bietjie koes, you know? Anyway, okay, ek's baie trots op jou en die Charlene wat jy vandag is nie een wat jy 2 jaar terug was nie. En solank jy nie jou foute deel maak van jou identiteit nie. En nie toelaat dat dit jou selfbeeld beïnvloed nie. Ja. En nie in cognitive dissonance lewe nie.
Presies. Yes, daai kill mens. Okay. Alright. Okay, I love you. Dankie. Dankie dat ek kon lekker so met jou gesels. Catch you on the flippity flip.